Kom ek vat julle gou na die teks waar Paulus vir ons sê wat ons moet doen in die skrif is Ek gaan vandag vir julle goeters wys wat in kerke aan die gang is in Suid-Afrika, hier in ons agterste deur, wat as dit nie afgeneem was nie, sou julle gedink het ek praat klomp nonsens. Maar kyk, hierdie tipe goeters wat aan die gang is, dit wys net vir jou die kerk Suid-Afrika, soveel van die goeters waarmee ons te doen het is onder die oordeel van God. Hierdie goeters is net 'n absolute bewys dat soveel van die kerke wat hulle self as Christenkerke noem is afvallig, het weggedraai, hulle rug op die Here gedraai en dis hoekom ons moet waak teen hierdie goeters. Ek maak hierdie video's met die idee om die bruid van Christus skoon te hou. Ek hoop jy verstaan dit. Ek hoop jy verstaan dat hierdie video's is daar om die bruid van Christus skoon te maak. En die Bybel verduidelik vir ons dat die kerk, die eklesia, die liggaam van Christus funksioneer soos 'n liggaam. Nou jy moet verstaan is, as daar iets fout is met jou liggaam, as jy kanker in jou liggaam het, dan is dit nodig om daai kanker uit te sny. En solank as wat jy daai kanker los, solank as wat jy daai kanker ignoreer, verteer daai ding jou liggaam. Maak dit jou siek en gaan dit op die einde lei tot jou dood. Dit is wat ons moet verstaan. So die ouens wat soos my kritiseer en sê jy kan nie hierdie goeders doen nie en wie is jy om al hierdie nonsens te sê? Die Bybel sê vir ons om hierdie te doen. Dit is jy wat dit nie wil doen nie. Jy is die probleem. Julle ouens wat so stil sit daar in die hoek en weet hierdie goeders gaan aan julle agterste deur en doen absoluut niks daaroor nie en bly net stil daaroor. Julle is besig om die Satan te help. Verstaan jy dit? Verstaan jy dat jy is besig om die Satan te voed in dit wat jy doen en die feit dat jy niks doen nie is deel daarvan. So die ouens wil my kritiseer en sê wat jy doen is onbybels want wie's jy en hierdie ouens het die anointing van die Here en hulle is die mense van God en die man van God. Al die goeders is nonsens. Ons moet reeds ouderlinge uitwys. In 1 Timoteus 5 vers 20 sê dit vir ons duidelik, hulle wat sondig in die publiek moet in die publiek uitgewys word. So dis hoekom ek hierdie doen. Dis hoekom ek nie eerste vir hierdie mense 'n boodskap stuur nie. Ek doen hierdie in die publiek, want die is publiek gesondig en hierdie ouens is welkom om my te kontak. Ons kan 'n podcast hou, ons kan oor hierdie goeters praat, maar dit is so duidelik dat wat julle hier doen kom nie van die Here af nie. Dit is so duidelik dat wat julle hier doen is nie net nie van die Here af, dit is boos. Dit kom van die Satan af. En ek gaan dit uitwys. Ek gaan name noem, net soos Paulus name genoem het, net soos Christus dit gedoen het, gaan ons die goddelike ding doen en ek gaan dit doen uit liefde uit. Uit liefde uit, want ek is lief vir die liggaam van Christus. Ek wil hê mense moet na die Here toe draai en ek is lief vir die mense in hierdie kerk. Ek is lief vir die mense wat daar sit en week na week hierdie nonsens doen en hierdie nonsens betrokke is en nie van beter weet nie. Nou ek wys vir jou vandag die kanker uit. Vir hierdie ouens in daai kerk, as daar mense is wat mense ken in daai kerk, stuur van hierdie video en dan sê die verantwoordelikheid op hulle. Ons het ons werk gedoen om vir julle hierdie uit te wys. As julle nie wil luister nie, is reg. En as jou kerk hierdie tipe goeders doen wat ek hier gaan wys, waar ook al dit is of dit nou in Witbank is of waar ook al dit is, dan moet jy hierdie goeders vir mense wys en sê oor hierdie is nie die woord van God nie. Maar sê jy, hierdie alles begin by Sola Scriptura. As jy nie glo die woord van God is die absolute autoriteit nie, dan sê jy altyd mislei wees. Dan gaan jy altyd weggevoer word. En die probleem is hierdie ouens gebruik Christen terminologie. So almal wat daar sit sê, hulle praat oor Christus. Hulle praat van die Heilige Gees. Hulle praat van die en jy weet hulle gebruik Bybelterme en selfs die Bybel. Hulle sal dele uit konteks uitvat om hulle posisies te staaf. Maar dis nie Christendom nie. Almal wat net sê of noem Christus is nie noodwendig Christen nie. En hoekom sê ek so? Ons hoofteks wat ek vandag hier vir julle wil wys. En dit is wat so lekker is, want mens kan altyd na die woord van God gaan. En ek gaan vir julle eers vandag in die Afrikaans. Julle mense wat my uithaal dat ek net King James lees. Kyk wat sê dit in die Afrikaans. Matteus 24 vers 24, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan en hulle sal groot tekens en wonders doen om as dit moontlik was ook die uitverkorenes te mislei. So sien jy, die Bybel waarsku ons. Die Bybel sê vir ons, hoor hier is moeilikheid op pad in die eindtye. En ons lewe in die eindtye. Dan Matteus 24 vers 24 in die King James sê vir ons, for there shall arise false Christs and false prophets, and shall show great signs and wonders, insomuch that if it were possible, they shall deceive the very elect. En ek word absoluut geen sins terughou om te sê, die Christus wat hierdie mense aanbid in hierdie kerk is 'n vals Christus. En dis 'n groot claim. Ek besef hoe ernstige ding dit is wat ek hier sê. En ek wil selfs vra, die charismatiese ouens wat hierdie kanaal volg, en baie kommentaar lewe op hierdie kanaal. Ek vra vir julle asseblief, sê vir my, is hierdie goeie vir julle aanvaarbaar? Dink julle regtig hierdie is Christus? Want sien, dis die ding. Ek kan vat wat hier gebeur en net so in 'n Hindoe kerk sit of selfs in 'n sataniese kerk sit
Maar omdat hulle nou Jesus se naam gebruik, nou ewe skielik is dit iets heel anderste. As ons hierdie goeters nie in die Bybel kry nie. Dis hoekom ek sê sola scriptura is die belangrikste deel van hierdie hele argument, want hierdie mense vat goed wat buite die Bybel is en probeer dit in Christendom sit. En dis waar die probleem is. As dit nie in die Bybel is nie, dan wil ek dit nie doen nie, wil ek niks te doen hê daarmee nie, en dan wil ek hardloop af van weg. Maar kyk sê wat sê die woord van ons, wat sê die woord van God vir ons verder? In 2 Johannes 9 vers 11 sê dit, Whosoever transgresseth and abideth not in the doctrine of Christ have not God. He that abideth in the doctrine of Christ, he have both the Father and the Son. If there come any unto you and bring not this doctrine, receive him not into your house, neither bid him Godspeed, for he that biddeth him Godspeed is partaker of his evil deeds. So julle, wat sit in hierdie kerk, hierdie goed luister en deel het daaraan, is net so skuldig. Laat dit vir jou insink. Hoe laat julle toe, dat hierdie mense in julle kerk sit, hierdie afvallige goeters doen, en dit pla julle nie eers 'n bietjie nie. Julle moet wakker skrik. Die kerk van Christus in Suid-Afrika moet wakker skrik, want ons kan nie hierdie nonsens meer toelaat nie. Titus 1 vers 9 sê vir ons, Holding fast the faithful word as ye have been taught, that he may be able by sound doctrine both to exhort and to convince the gainsayers. Ek moet jou met ordentlike doktrine, met ordentlike skrif, met die woord van God, oorreed om van hierdie goeders af te draai. Nie op 'n gevoel nie. Jy sal sê hierdie mense het 'n amazing gevoel. Almal sit aan hulle huil en dis mooi en nog die ou praat so en die vrou kry hulle aan die gang en al hierdie goeders, maar dis nie die woord van God nie. Dis nie wat die Bybel vir ons sê nie. 2 Petrus 2 vers 1 sê, But there were false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you, who privily shall bring in damnable heresies, even denying the Lord that bought them, and bring upon themselves swift destruction. Dis wat hier in hierdie kerk aangaan. Damnable heresies. Dit is wat hierdie kerk beoefen. En ons moet dit uitwys, ons moet weggaan vanaf draai, en as jy dit nie doen nie, is jy deel van die probleem. 2 Korintiërs 11, hierdie is 'n gunsteling een op hierdie kanaal. Wherefore, because I love you not, God knoweth, but what I do, that I will do, that I may cut off occasion from them which desire occasion, that wherein the glory they may be found even as we. For such are false prophets, are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into the apostles of Christ. En hy sê verder daar, dat dit selfs die Satan wat homself vermom as die engel van lig. So verstaan jy, dat die Satan en demone en valse profete is nie ouens wat daar rondhol en 'n heavy metal band het en katte se bloed drink en hierdie goeters nie. Dis ouens wat staan agter 'n preekstoel. Ouens wat staan agter 'n preekstoel en sê hierdie is Christus. En as dit nie Christus. Die Bybel sê vir ons toets elke gees. Toets elke gees om te sien kom dit van God af. En hoe toets ons daai gees? Is dit in die woord van God? As dit nie in die woord, nie hoe voel jy daaroor nie? Ek seker van julle voel great as julle hierdie goeders doen. Julle hoor hoe gaan hierdie mense te kere en skree daar soos klomp mal goed. En dan is soos van, ja, ek wil hierdie hê. Jy weet, hierdie gee vir my 'n euforiese gevoel. En jy weet, prys die Here, maar dit is vals. Dit kom van die Satan af, dis presies van wie dit kom. En sê julle vir my, ek gaan vir hierdie goeie speel, ek gaan niks uit konteks uitvat nie, ek gaan vir julle wys wat hierdie mense doen, en dan sê julle vir my, dink julle regtig hierdie goeders kom van die Here af? Ek seker, en kom ek sê vir julle, ek sê nie almal in die charismatiese kerk is boos en kom van die Satan af nie, en ek seker baie van my charismatiese kykers gaan self saam met my stem, dat hierdie goeders moenie so gebeur, en julle charismatiese ouens moet dan hierdie goeders in julle kerk uitsorteer. As julle wil hê, ek moet die charismatiese kerk tot enige mate kan sê, jy weet, hier is iets goeds hier in, dan kan julle nie hierdie goeders los nie. Maar die ding is, julle so sag, om nie iemand op hulle tone te trap nie, om nie valsheid uit te wys. Die woord van God sê vir ons moet valsheid uitwys. Dis nie ek wat net opstaan is vir my lekker nie. Dink jy dis lekker om die kanker uit te sny? Nee, maar dis nodig. Want as ons die kanker los, gaan die liggaam sterwe. Ek besef nou is eintlik 'n goeie vergelyking daar is. Maar kom ons check gou, laat julle sien waarvan ek praat. So kom ek wys julle net eers, hierdie is die kerk. Heritage of Faith Ministries International. Hierdie ouens is in Witbank, ek weet nie, hierdie is die pastoor, ek weet nie, hierdie is 'n konferensie wat ek vir julle gaan speel, so ek weet nie wie van hierdie mense is permanent betrokke in die ding, as hulle sê international, is dit seker nou meer as een plek, so, maar wat ook al, die ouens in Witbank gaan sorteer hierdie mense uit, so kom ek speel vir julle aan. In this way, because of what's in his heart, for you, brother. So daar net van die uitset af, het ons die eerste probleem is, hier is 'n vrou, wat preek, of praat uit die Bybel uit, in 'n gemeente waar mans en vrouens is. Ons het al hierdie tot vervelings toe gegaan, in 1 Timoteus 2 staan daar duidelik, I do not allow a woman to teach, nor to usurp authority over man. Nou wat hierdie tipe vrouens wil doen is, hulle wil autoriteit oor die man uitoefen. Dis absoluut hulle begeerte. Daar is vir hulle niks beter en niks meer belangrik, as om maar voor te kan staan, beheer te vat, jy weet, al die anointing en allemaal, en hier beheer te van, sê, pastoor, kom staan jy nou by my, en hier te gil, en al hierdie goeders. So dis wat die eerste probleem is. En as julle dink, ek praat nonsens,
Kom ek vat julle na nog 'n deel in skrif in 1 Korintiërs 14. So 1 Korintiërs 14, so jy het 1 Korintiërs 12 wat praat oor die gawes van die Gees, 1 Korintiërs 13 wat praat oor die wat praat oor liefde, en dan jy 1 Korintiërs 14 wat spesifiek praat oor tale. En meeste van julle weet nou my posisie, ek's meer 'n cessationist. En myself, kom ek grant vir julle al hierdie goeders moet gebeur. Kom ek grant vir julle dat almal moet in tale praat soos julle dit verstaan, om daar in die kerk te praat in 'n taal wat niemand verstaan nie. Kom ons sê al daai goeders moet vandag nog gebeur. Ek glo nie dit moet nie. Ek glo nie ook nie die tale wat die Bybel van praat is die tale wat beoefen word in 'n charismatiese kerk. Maar kom ons sê ek grant alles van dit. Dan gee hy vir jou spesifieke riglyne hoe dit moet gebeur. Verstaan jy? Dis nie ek wat dit vir jou gee nie, dis die Bybel wat dit vir jou gee. So dan praat dit, as dit praat van tale, dan sê dit in vers 27 van 1 Korintiërs 14. If any man speak in an unknown tongue, let it be by 2 or at the most by 3. So eerstens, van die bed af oortree hulle daar. Want julle gaan nou sien hulle gaan in tale praat en is voor die hele gemeente. Daar's meer as 2 of 3 mense. Hulle sê at the most 2 or by 3. And that by cause let one interpret. En iemand moet dit interpreteer. As daar nie iemand interpreteer nie, en daai persoon valsheid gedoen, wys hom uit, hy mag dit nie doen nie, sê hy moet gaan sit. Dis nie wat daar gebeur nie. Verstaan julle dit? So dit moet uitgewys word as vals. Dis direk teen die Bybel. Vers 28, but if there be no interpreter, let him keep silence in the church. Hou jou mond, sit. Jy moenie praat nie. And let him speak to himself and to God. Let the prophet speak 2 or 3, and let the other judge. If anything be revealed to another that sitteth by, let the first hold his peace. For you may all prophesy one by one, that all may learn, and all may be comforted. And the spirits of the prophets are subject to the prophets. For God is not the author of confusion, but of peace, as in all churches of the saints. Hierdie wat ek nou vir julle gaan wys, vra vir jouself, is dit confusion, of is dit verstaanbaar? Is dit iets wat regtig die liggaam van Christus stig? Vers 34, kyk nou hierso. Is nie ek wat dit gesê het, jy kan vir my kwaad wees, hier is wat die Bybel sê. Let your women keep silence in the churches. Joepsie, is dit wat hier aangaan? Is dit wat hier gebeur? Nee, dit is nie. Dit is 100% direk in die woord van God. Nou, ek dink hierdie praat van 'n absolute stilwees. As jy gaan kyk in die deel in 1 Timoteus 2, daai silent is baie soos om peaceable te wees. Maar onthou, hierdie is in spesifieke konteks van praat in tale. Dis die onmiddellike konteks wat hier aangaan. So dis duidelik dat hy sê, vrouens kan nie in tale praat in die kerkie. Is daar iemand wat met my wil stryd daaroor? Is daar enige ander manier om dit te interpreteer? Wil julle net daai uit julle Bybel uitvee? Is duidelik. For it is not permitted unto them to speak, but they are commanded to be under obedience, as also say of the law. Vers 35. If they will learn anything, let them ask their husband and home, for it is a shame for women to speak in the church. So, dis net duidelik. Jy kan dit ignoreer. Ek weet dis nie vir jou lekker nie. Ek weet soos ons kultuur laat dit nie toe om so te dink, maar dis net wat die woord van God sê. En weer eens, die Bybel leer nie dat 'n man en vrou van verskillende waarde is. Ons is van ewe waarde, maar ons het verskillende rolle. Die man moet in die leidingsposisie staan, in die familie en in die kerk, en as dit nie gebeur is dit 'n disaster. En julle almal weet dit is so. Enige familie eenheid waar die vrou die bely van. Nou kyk, kom ek sê, as die man niks doen nie en hy's lui en hy bring nie sy kant nie, natuurlik, wat moet die vrou daar doen? Nou moet sy iets doen. Maar verstaan, dit is wanorde. Dis nie die orde wat God het gemaak het nie. Hy sê die vrou moet onderdanig wees as die man. En julle vrouens wat dit nie wil doen nie, soos hierdie vrou, ek kan nou vir jou sê, hierdie vrou is 'n disaster. Om nie te staan en autoriteit oor die mans te try uitoefen. Dit gaan altyd 'n mislukking wees. En hierso gaan jy presies sien hoe wanordelik dit is. Maar kyk gou hoe sluit Paulus hierdie deel in 1 Korintiërs 14 af, wat hy aan die einde van dit sê, van alles wat hy nou gepraat het van die tale, sê hy in vers 40, let all things be done decently and in order. So moenie my woord vat nie. Ek gaan vir julle hierdie klip speel, en sê julle vir my, is dit wat hier gebeur? Is hierdie decently and in order? They are exceptionally honorable people. And I know that it is in the heart of the Lord today, it is in their hearts today, that you would just come stand here. Pastor John, will you come stand here with Brother Mark and just turn to the soldiers here who walk in the law of recognition. They know, these faithful people at Heritage know who they have among them. And so Heritage of Faith people, we salute you, Brother Mark. Moet sy so gil? Dis nou net soos nitpicking, maar kan sy nie net kalmeer nie. Praat net soos normale mens. Beloved of God. Beloved of God. En die musiek moet ook natuurlik in die agtergrond speel. Kate, Sy kan nie net praat nie. come, Kate. And then the Lord said this to
I want to sing over him today. En natuurlik, sodra jy sê, die Here het vir my gesê, die volgende woorde uit jou mond is nie die woord van God nie, is jy 'n vals profeet. Want die Bybel is al wat ons nodig het wat die Here vir ons sê. Dit is nie een of ander weird gevoel ding wat jy kry nie. Dis die woord van God. Dis hoe God met ons praat. I will roar over my son and my servant today. And so, this is a faithful daughter of the house who roars and rages and is a warrior. 'n faithful daughter in the house wat nie die woord van God kan gehoorsaam nie. Die woord van God sê duidelik, bly stil in die kerk. Maar jy doen dit nie. And I saw in my spirit, but Tom, not Cave, any other Tom. When I arrived at the gate, I saw you. Where are you, Tom? That you do every now and again that I ask you to do. Dink julle daai is in die Bybel? Kom ek vat julle gou na die teks waar Paulus vir ons sê wat ons moet doen in die skrif is hoe dink julle spel my dit? Ek gaan hier in chat instik. Is there any place in the Bible where it tells us to, hoe dink julle spel jy dit? Is there, if you mean shouting hurrah, hooray as a victory cry, then no. The Bible never commands believers to say those specific words. Okay, dis nou net weer 'n grap by julle wat ek sê, dit is nie die Bybel nie. Hoekom brul jy daar soos 'n leeu? Julle gaan nou kyk, almal gaan nou brul. Ja. As jy daai gesien het, julle almal weet, dit klink soos 'n moslim kreet. 100%. Dit kom uit die oosterse geloof. Yeah. Dis natuurlik ordelik hierdie. Recognize the anointing of God on her to do what she has done this morning, and then So hierdie sê recognize the anointing of God on her. Hoe kan dit wees dat God so iets anoint as 'n direk teenskrif is? Sien julle die probleem met hierdie goeters? Dis nie net die, jy weet, so bietjie van die pad. Dit is 180 grade anders as wat die woord van God vir ons sê. En dan verstaan julle hoekom ek so omgekrap raak oor die goeters. As dit dus of hierdie mense ken nie die Bybel nie of miswillig is hulle besig om julle te mislei om iets te volg wat nie Christendom is. Hier is die probleem. Die Bybel sê vir ons daar is seducing spirits. Daar's vals geeste ook. So ek is 100% oortuig dat hier is 'n gees in hierdie goed, maar dit is nie die Heilige Gees nie. Dis nie die woord van God nie. Wat sê die Bybel? Kom vat julle weer. Kyk wat sê hierdie teks. Kyk wat sê hierdie teks vir ons aan die einde van 1 Korintiërs 14. Let all things be done decently in order. Die Heilige Gees gaan nie iets doen wat nie decently in order is nie. God wil niks daarmee te doen het nie. Verstaan jy dit? Hierdie mal geskreeëre, hierdie gerondrollery, hierdie ding wat net confusion bring. Hier is dit gesê. Let your women keep in silence met spesifieke verwysing na tale. Ek weet nie hoekom julle om dit nie. Dis nie ek wat so sê nie. Help is kwaad vir my nie. Julle kan julle hate comments los. Dit gaan nie die feit verander dat dit is wat die woord van God vir ons duidelik sê nie. Daar's geen ander hermeneutiek wat jy hier uit gaan kry nie. Daar's geen ander, omdat julle sê hierdie goeters gaan aan. My opinie is al hierdie goeters was bedoel vir die apostoliese era, omdat ons nie 'n volkomme kanon gehad het nie. Maar as ek dit vir julle gee, kom ek gee vir julle hierdie goeters moet aangaan. Wat gaan julle doen nie hoor? Julle charismatiese ouens, as julle gaan ontstel hierdeur, is dit maar net, man, dis nie so erg nie. Dis erg. Mense se siele is op die spel. As mense in daai kerk waar daar sit wat mislei is, wat gaan hel toe gaan vir ewig, omdat hulle hierdie tipe goeters volg. Verstaan jy dit? Ek is besig om te oordryf om kliks te kry nie. Ek is besig om vir jou te sê wat die woord van God vir ons sê. the way that I will Nou, dat raak nog speak out beter. the love of God for you, sir.
that has been demonstrated here today. In the salute of our congregation, in the salute of our people to you, is that in this house, over. The Lord's roaring over him. And so he's using our vessels to roar. Roar. Nee, nee. Roar. Nee, vaderland ek kan nie meer nie. Dis ondraaglik. Goeie ouers. As julle kyk, weet julle wat is dit? Ons het deur dit gegaan. Kyk hier wat sê die teks. Hierdie is presies wat dit is. But for such are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into the apostles of Christ. Hierdie is vals profete. Hierdie is valsheid. Hierdie is satanies. Hierdie is seducing spirits. Niks van die is Bybel nie. Niks van die is Christendom nie. Inteendeel, hierdie kom direk van die diepste poorte van die hel af. Julle ouens aan Witbank moet wakker skrik. Hierdie ouens wat deel is in hierdie kerk, laat ek dit vir julle mooi verstaan. Ek haat julle nie. Hierdie pastore, die vrou wat hierdie goeders gedoen het, ek haat jou nie. Ek haat wat julle doen. Ek vat nou Justin Peters se line, maar dis alright. Dis genuine, ek wil sien dat julle tot bekering kom. Ek wil hê julle moet bekeer van hierdie goeders, hou op 'n show maak van die woord van God. Gee vir mense skrif, verduidelik hulle die woord van God en draai weg van hierdie goeders af. Gaan publiek, bekeer julle van die, sê vir die mense, ons is jammer, hierdie is nie wat die woord van God vir ons sê om te doen nie, en dan gaan julle aan. Maar 11 ten minste wil ek net hê, julle moet admit dat die woord van God is nie julle absolute autoriteit nie. Julle absolute autoriteit is wat ook al, mense, 'n leier, soos hierdie charismatiese ouens gaan altyd aan oor hulle leiers. Jy weet, hulle kry nou hierdie ou van Amerika, en hierdie ou het die anointing, en hy is ongelooflik. Dis 'n kult. Dis presies wat 'n kult is. 'n Kult is om 'n mens te verhewe en te kyk na die mens. Nou, net om hierdie ook met julle te deel. Ons is nie klaar nie. Hier is 'n artikel. Ek gaan nie vir julle sê, ek weet nie, is enigiemand van hierdie goeters waar nie. Ek sê net vir julle, hier is die artikel daar buite. En daai kerk het nog steeds toegelaat dat hierdie ou kom preek. Jy weet, hierdie ou hier is nou sy son-in-law, wat convicted is van die. So ek gaan net vir julle wys, ek gaan dit nie sê nie, maar julle kan gou self hierso kyk. Okay? En dan kyk wat sê dit in hierdie sin. Church members also raise concerns about international accountability and clear oversight with Mark Barclay's ministry and church. Hierso. Some church members directly blame the leadership. Member Dana Strahl said, Mark Barclay, the person that ordained and promoted and elevated James Randolph, he was aware of his past crimes. Ek sê nie is waar nie. Ek weet nie is dit waar nie, maar dis wat hierdie artikel sê. So gaan kyk self wat daai mense sê. Maar die ou wat hulle daar gekry het, is hierdie Mark Barclay, en die persoon van wie hulle praat, dis wat hierdie persoon gedoen het. Lees maar vir jouself wat daar staan. Nou, sien, dis die probleem. Ouens sal iemand kry net omdat hulle bekend is, omdat hulle sê net maar goed kan preek, omdat hulle, jy weet, een of ander anointing het, soos hulle sal sê, terwyl hulle sulke goeders gedoen het. Waarmee is ons besig? Vriende, dis hoekom ek gaan aanhou agter hierdie kamera sit, die woord van God vir mense gee, valsheid uitwys, en julle charismatiese ouens wat die kanaal volg. Jy weet, ons kan stry oor baie goeders. As jy continuationist is, ek noem jy nog steeds 'n broer in Christus, is nog steeds baie goeders waar ons kan saamstem, maar jy kan nie vir my sê, jy vind hierdie aanvaarbaar nie. En hoekom is julle stil hieroor? Kom ek sê vir julle so, as julle my uit die Independent Fundamental Baptist wêreld uitwys, wat ouens sulke nonsens doen, of valsheid, dan sal ek dit uitwys. Ek gaan dit uitwys 100%, ek gaan nie 'n oomblik huiwer nie. Ouens so Steven Anderson, party mense het gesê, jy weet, ek support hom glad nie. Steven Anderson is 'n voorbeeld van ouens in my kringe, wat 'n absolute vals profeet is, en ek is glad nie bang om dit uit te wys nie. Maar sien, ons moet die bruid van Christus skoonhou. Ons moet daai skelpel val, hierdie goeders uitsny, en so moet ons mense na die Here toe draai. Maar sit nou hierdie YouTube ding af, gaan lees jou Bybel, en sien, dat is nie my opinie nie. Dis nie, ek dink Christus gebruik net hierdie kanaal, as 'n wessel om mense by hom uit te bring, en hierdie valsheid uit te wys. Maar van julle is dit julle verantwoordelikheid waar aan Witbank is, om hierdie vir mense te stuur en te sê, hey, kom weg van hierdie kerk af.